Hallo allemaal, vandaag gaan ek vinnig met julle gesels oor die woord van God en hoe ons het meer kan waardeer. Alright, so die eerste paar verse wat ek vir julle wil lees is Lukas 19 vers 30 tot 31. Nou dit is aan die einde van een gelykenis, so ek sal julle aanraai om die gelykenis te gaan lees net om die volle prent te hê. Omdat ons hierdie wil bondig hou, gaan ek nou net hierdie twee verse lees. Maar hy antwoord, nee vader Abraham, maar as iemand uit die dode na hulle gaan, sal hulle al bekeer. Maar hy sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, als so iemand ook uit die dode opstaan. Nou, hier word verwys na Moses en die profete, en vir alle praktische doeleindes kan ons maar sê, dit is die Ou Testament, maar natuurlijk, op die tyd wat hier die gelykenis vertel was, was dit die enigste Bybel wat al was, is die Ou Testament. Alright, so die Nuwe Testament natuurlijk sal hier byval vir ons. Maar in elk geval, ons lees die basis dat, en dit sê nogal baie, want hier staan, selfs al staan iemand uit die doodheid op, dit sal mense nie oortuig, as die Bybel nie vir hulle genoeg is nie. As die Bybel hulle nie oortuig nie, dan sal hulle nie oortuig word, selfs al staan iemand uit die doodheid op nie. En, as jy 'n bietjie daar gaan dink, Jesus het uit die doodheid opgestaan, en hy is heel moontlik die ou wat die gelykenis vertel, hy is eintlik definitief die persoon wat die gelykenis vertel, so, dit sê nogal baie van die woord van God, en hoeveel hy daar ingeploeg het, en hoeveel van homself daarin is, en dan wil ek vinnig vir julle lees, Psalm 27 vers 4, Een ding het ek van die Here begeer, dit sal ek soek, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here, om die lieflikheid van die Here te aanskou en te ondersoek in sy tempel. Nou hierdie stukkie beslis het deel van hierdie begeerte wat David hier uitdruk is om meer van God te weet, om net dieper te ken, om net sy lieflikheid te aanskou staan hierso. En een plek waar ons dit kan doen, is in die Bybel natuurlijk. Want as ons gaan kyk in Johannes 1, dan word Jesus basis aan die woord gelykgestel. En die woord natuurlijk dan weer eens die Bybel. So, ons moet onsself ook afvra, het ons daai begeerte, het ons daai diepe behoefte om net baie keer te sit en God net te bewonder deur die Bybel te lees en te sien, wauw man, God het hierdie so mooi saamgestel, God het hierdie perfect opgestel en saamgesit en kan ons raak sien al die waarheid wat in die woord is, kan ons die pracht daarvan raak sien. En ek dink dit is 'n deel van die Bybel, of dit is 'n deel van die Bybel lees wat ons miskien 'n bietjie onderskat of te min op fokus. Ek dink ons praat genoeg oor dat die woord leer ons hoe om reg te lewe, daai klas van goedheid. Die woord wys vir ons deur middel van die stories en die wonderwerke Godse krag en so aan, maar ek dink dis min wat ons sit en net Godse woord lees en net toelaat om in verwondering te staan oor wow, maar kyk hoe absoluut perfek het God hierdie saamgestel. So ek wil julle net aanmoedig vandag, eerstens om daai gelykenis te gaan lees, dit is baie aangrypend, dit praat ook van hoe mens se finansies jou kan jou lewe voor God goed of sleg kan maak basis. As jy alles net vir jouself hou, hoe dit nie baie goed gaan uitdraai nie. Hoe mens die arm is basis moet help. En dan die tweede ding waarom ek julle aanraai is, gaan probeer vandag, gaan sit net, al is dit net 10 minute, gaan sit met die Bybel, kies 'n stukkie, lees dit en dink net by jouself, wow, maar kan ek sien God se pracht hierin? Bid dat God vir jou sal wys. Bid dat jou oë sal oopgaan vir dit. En as jy wil, gebruik dan sommer daai Lukas 19 vers. Ek dink die gelykenis begin hier by vers 15 en tot en met 31. As jy wil, gaan vat sommer daai stuk, gaan lees dit. Dit is regtig aangrypend. En dan dink jy net so 'n bietjie oor hierdie ding. Is dit vir my regtig 'n begeerte soos wat Dawid gehad het om, as jy net een ding kon kies, sou dit wees om in God se huis te kon sit en om te aanskou en net meer daarom te weet, om te ondersoek. Alright, julle moet 'n lekker dag verder hê.